Yes, JD, wat sê jy? Hoe lank jy met oom? Lekker, hoe lang is jy nou by School of Fire? So maar jaar en een half oom. Hoekom het jy oorspronkelijk hier naartoe gekom? Want ek was een rebel gewees oom. Wat jy bietjie uit, rebel? Nee, ek het maar gerebeleerd in my male. Ek was maar sondaar gewees, gerook en gedrink. Buitenhuwelikse seks gedoen en porn gekyk en al die goedjies. Maar toe kom hier en toe maak hy my vry en toe kom ek in School of Fire toe. Waar hy my vry gemaak het en waar ek hom ontmoet het. En nou is jy heel, dit gaan nie eers meer oor skoon maak, jy is nou bezig om jou voor te berei. Ja. Vir? Jy is amper soos in hof. Jy kan verder praat hoor. Ok, nee, ek is bezig om voor te berei om sedel te gaan wen vir die heren. Great, JD, nee, jy doen soms uitstekend hier so. Ek wil gauw hê, jy sien hier achter ons het een paar slawe hier. Ja. Wil jy hulle gauw vir my interview net so een of twee? Ok, is reg oom. Azai. Jy moet my interview. Ok, waar kom jy vandaan? Ek kom van Georgia. Wat het jy daar gemaakt? Ek het al geblij. Was het lekker gewees? Het was great gewees. Wat maak jy hier? Ek op die oomblik is ek maar net hier, ek weet nie. Weet jy nie. Ok. Natanja, wat maak jy hier? Wel, ek is hier om te leer vir een sendeling. Is het lekker? Ja. Hierdie, soos wat ek hierdie hoofie sien, onthou ek ook die dag wat ons op Randel was, wat ons baie groter hoof in die pad uit moes kry. Maar ja. Was dit lekker gewees? Nee, dit was harde werk, moms kon dit allemaal doen. Wat is jou planne voor en toe? Ek het baie planne, net om vir die heren te werk, om so baie goed vir hom te doen, om net siele in te kry, my talente te gebruik om dit te doen, so baie planne. Dit is awesome. Nou ja, hier is die hele klomp, dis van Miracles af, dit is tot School of Fire, speer, lekker klomp, prachtige mense. En kom ons gesels dit so bykie met van hulle. My oma het my geleer, as jy op een tafel sit, kry nie een vrou nie. En een vrou wat op een tafel sit, kry nie een man nie. Maar hulle is, hoor net hoe treurig is hulle. As die ouwe thuis wat ons vanmiddag by is, moet nie te hard praat nie. Hallo ouwe thuis! Nee, rarig. Ok, maar kom ons sê hallo, wat is jou naam? Jana. Jana, van wat die dorpe? Van Bloemfontein. Jana, is dit die waarheid dat hulle sê vir elke ou is dat 10 meisies in Bloemfontein? Nee. Hoeveel ouwens het jy al gehad? Ok, om eerlijk waar te wees, ek het baie gehad. Ok. Ach, is dit een grapie man, ons vond so van die ouwens, ok, nou is daar vir elke ou net 12. Ach, net 8, want jy het die andere ouwens gevat, nou jy het die hele statistiek door mekaar gekrap. Kom, ek slaat so'n bykie oor, alles nieuwe mense, van waar af is jylle? Kimmerie. Ek sien jylle hou vast mekaar, behoort jylle aan mekaar? Nog nie, amper. Gaan jylle trouw? Ek nog pa en ma vraag. Daar is hy, wat is jou naam? Shandrey. Wat gaan jy een dag word? Ek is nog nie heeltemaal seker nie, maar ek werk nog daarin om verseker te weet wat ek wil word een dag. Hulle is 3 dae hier, oor volgende weekse program, gaan hulle woorde wees sendeling. Yes, wil jy een sendeling word? SMS vir my of WhatsApp vir my die woord, wil spasie sendeling. En ek sit jou op een broadcast, kom ons van verskeie lande af, vertel ek jou wat poste is beskikbaar, en van daar af vat ons dit. En wil jy een sendeling ondersteun, WhatsApp vir my die woord speer, spies in Engels, S-P-E-A-R, met spasies weeskant, moet nie skryf bedrag gee, of ek wil geld gee, of dit, speer, as jy wil bydra een maand, jy kan net 10 rand bydra een maand, of 500 rand een maand, of wat jy kan, en God sal jy sien. Kom ons praat so'n bykie verder. Wie is jy? Frank. Frank, vertel een bykie, wie was jy en wat is jy nou? Ek was een satanist gewees. Wow! Wacht, hoor wat sê die jou? Hy was een katslachter. Een kateter. So, ha? Julle is hierdie ouwens wat in die maanlig stap in die nacht met kersen en katte en snaakse kappies op julle koppe. Sweet. Wil jylle by die huis meer daarvan hoor? Dan gaan ek om vraag
om volgende week of die week daarna, hou Kruiskyk dop, hou YouTube dop, een exclusive onderhoud met hem te hou. Frank, hoe voel jy oor een exclusive onderhoud? Wat kan ek doen? Ek gaan nie nou met jou verder praat, ek gaan net vir jou vraag, 2-3 dae terug, denk ek, daar een paar demone nog uitgegaan. Vertel my net een bietjie daarvan. Nee, we were at church, as you know, and I got delivered. And it felt like a major relief that was taken off my shoulders. Ek gaan nie nou daarover verder praat. Mense, as julle wil hoor, stuur vir my die woord, ons wil hoor van die katslachter. Maar hy is nie nou meer een katslachter, hy is nou een kind van die Here. Amen. Wat is jy? Ek is soft student, oom. Want is jou pad? Ek het nou nie enke soos in volle plekkie, maar ek denk daar om soos Japan toe te gaan een dag, as ek nou as die Here my sin toe lei. Maar anders is ek nog hier so by School of Fire, so filmproduksie ou. Jy laat dink my nogal daaraan. In Japan eet hulle baie keer tore ook. En jy lyk met daai paar tande van jou of jy 'n paar tore kan byt. Nee, Johannes, jy's 'n eister. En van filmproduksie gepraat, dis ons Chillum afdeling. As jy wil klank aanbied, jy wil kamera aanbied, jy wil in 'n fliek speel. Laat weet van jou en kom kuier hier by School of Fire. School of Fire lei sending op. The Miracle Place, as mense verslaaf is, kom daan toe. Maar jy's net 'n tydjie verslaaf, maar dan kom jy sommer oor School of Fire toe. Wie's jy? Ek is Leon, oom. Vertel ons bietjie meer van jou. Ek het hier gekom as 'n verslaafde, dwelm verslaafde, ja, en toe gee ek my hele lewe oor aan Jesus. Nou is ek vry. Wil jy ook vry kom? Gee jou hele lewe oor aan liewe Jesus. Ek slaan so 'n paar mense oor. This man is from KwaZulu-Natal. Tell me more about you. I'm a recovering drug addict. I've been here for 3 months. Gave my life to God and things are going better. Tell me the first week when you was here, first 2 days or 3 days, and you decide to go away. What happened? I took a walk through the bush and I ended up at someone's house. I don't know whose house it was. And you want the Uber? Yeah. Then when I contacted the Uber, Royce came to me and he said, let's go home. You understand? Royce is also the Uber in this area. Amen, you are lovely man, you are lovely. Wat sê julle? Van Jesus wat hy ons deurgevat het en dat hy ons bemoedig het en ons gezond gemaak het van dinge. Ek het 'n lang story om te vertel. Dit gaan nog aan. En ja, dit raak net beter as jy hom voor jou sit. Dani, dis genoeg dat mense daar by die huis moet hoor. Dit gaan beter met hulle gaan as hulle Here voor hulle sit. Hulle, dis al, dis wat hulle moet hoor. Wat sê jy? Hallo. Ok, hy gaan nie met ons praat nie, want hy het 'n opdrag vandag gekry, mag hy praat nie. Maar jy mag so vir 'n half minuut praat. Ek het drugs gebruik soos dagga en goed en ek wil 'n sendeling word. As dit nou live was, hierdie program, wat sou jy dan gesê het? As ons jou nie kan keer om te praat nie, wat sou jy gesê het? Ek weet nie, om is 'n bietjie moeilik, maar ek sal het seker een of ander, dit moet seker maar uitkom. Maar nee, jy is nou so 'n week hier, nee. So nog? 8 dae. Ja. Hoor, jy is nog vars hier, maar moet nie ouder, sou jy nie geskree het, help my, ek wil wegkom. nee, daar. Ok, jy is 'n great ou. Marag, jy is hoe lank hier? Ek is na 2 maande hier so. Jy het in die koudste winter hier aangekom, toe draai jy hierdie help my sterk wesies. En denk ek, jyne sientjie, hier is een fight op pad, hy piek een fight. En jy groei net so mooi in die Here. Het jy drugs regtig gebruik? Ek het vir 15 jaar drugs gebruik, ek het vir 15 jaar mense belieg, ek was 15 jaar vol van myself, hier naartoe gekom, ek het verander, ek het rook opgegee, ek rook nie meer nie, ek het alles opgegee, ek is vry van alle verslawing, ek behoort aan Jesus en ek gaan 'n sendeling word. Dis great, kom ons loop weer so 'n bietjie af. Laat ons kyk daar onder of ons iemand kry wat met ons wil gesels. Halleluja, halleluja. Prys die... Hey! Skrik ek nou, dink ek trap op 'n krokodilie by die man. My name is Marlene de Beer. My company's name is Henna Truck Trailer Spares. Our services that we supply is trailer parts on all trailers. We supply all the side tippers and all the flat deck trailers, all the accessories on the horses.
We are situated in Bethal, 21 Park Lane, Bethal. Constante hoë bloedsuikervlakke is die hoofoorsaak van type 2 diabetes, insulineweerstandigheid en oorgewig. 'N lae GI-dieet kan help om bloedsuikervlakke te beheer, eetlus te demp en diabeteskomplikasies te voorkom. Manna bloedsuikerbeheertablette help om die GI van die voedsel wat jy eet met soveel as 43% te verlaag en daarom help het om bloedsuikervlakke te beheer. Die produk kan saam met enige dieet gebruik word en is beskikbaar by alle apteke. Besoek mannaplus.co.za vir meer informatie. My name is Johan de Beer en our company's name is Hydraulicoop. At Hydraulicoop we manufacture hydraulic hoses and sell hydraulic fittings and adapters. We manufacture high temp hose, Teflon hose, 1 wire, 2 wire, 4 wire, R15 hose. We also stock a full range of oils, engine oils, hydraulic oils. We do standby after business hours and we do have a mobile unit on standby. Wat sê jy, Rudy? Alright, dankie oom, en self? Nie ook goed, man. Sê gou vir my, dink jy mense kan my School of Fire toe kom? Ja, alles enige tyd welkom hier by School of Fire. Ek wil eers by jou hoor, as jy moet uit 10 uitgee vir die kos by School of Fire, 8, 7, 6 of 10? Ja, ek sal sê so 9 oom. Ek sal graag wil weet wat is die ander een. Maar dit is seker van die te veel sout en olie. Maar vertel ons, het jy dit geniet hier? Ek het baie geniet hier so oom en baie is geestelik steekkok geword. Great. Ah, sy, hoor gou hier so. Hierdie enetjie draai haar koppie so skeefkos oor. Sy is die hoof van speer. Nou, sulke mense like praat, hoor. Kom ons hoor 'n bietjie. Enig iets op jou mind. Hallo, gaan het. Ek het nie veel om te sê nie, maar ek is maar stil mens. Sy sê, as jy School of Fire toe kom, sal sy jou wasgoed was? Nooit nie. Ons nie meneer nie. Ok, sal jy die ouwense wasgoed was en die meisies wat kom? Nee. Kom ons traai, jy? Nee. Jy? Nee. Nee. Waarvoor sê jy nee? Want jy is Engels en jy het vir my gesê jy verstaan nie ons Afrikaans nie. For what do you say now? Because it's gross. What is gross? Washing other people's clothes. You understand Afrikaans? 100%. Halleluja. Nou ja, kom eens hoor een bietjie. Wat sê Nicolette? Ek weet nie wat moet ek sê. Nicolette, jy kom diep uit. Kom ons praat sommer nou reg uit. Ons gaan nou nie sê wat en wat nie, maar jy kom diep uit. Hoe is dit om Jesus te ontmoet? Fantasties. Ek moet sê, daai wat hulle sê, as jy gevul is met die Heilige Gees, voel het of jy regtig, jy is dronk van die Heilige Gees. Jy is, jy voel fantasties. Ek het baie dinge gedoen in my lewe en ek is baie dinge deur. En ek het alles gelos. Ek was 20 jaar op antidepressante en net om van dit te kan afgaan, moet ek sê, julle, dit is heerlik. Dit is 'n wonderwerk, regtig. En daar's baie dinge nog, baie, maar dit is goed. 20 jaar op antidepressante en God het jou vrygemaak. Sjoe, dit is ja, jy gaan ook nog 'n hele story vertel op Facebook, ag op Kruiskyk. Binnenkort. Ek wil vraag, gaan subscribe asseblief by Royes Strauss op YouTube. By SoftTube trek ons al lekker hoog en dis waar al ons video's lê. Maar ons wil graag live gaan en ons kort daai subscribe. Om ook, jy kan SoftTube gaan, jy kan Royes Strauss gaan, maak die saak, jy kom al eens uit. Maar kort daai subscribe om te kan live gaan by YouTube. So gaan tik in Rooie Strauss en subscribe asseblief. Doen vir ons daai guns en so bevorder ons die evangelie van Jesus Christus. Hallo! Hallo Amroes. Ek wil net vir die kykers waar buite sê, die Here is vir julle baie lief en mens kom leer dit hier, want het is maar een harde wereld hier en moet maar afhankelijk van God wees en jy kom leer. Ek like die een. Dis, hier moet die ou van God afhankelijk wees, want dit is klippe, en dit is rooies wat raas, en dit is dit. Ek like die een. Wou jy ook weggeloop die eerste tyd? Ja, ek wou weggeloop het, maar mens word het met liefde hier omring, en soos ek sê, die Here is rarig lief vir julle. Ja. Nou ja, die ou gardes. Hier staan die twee blondines by mekaar. Ek het julle nou reg gehoor, ek weet nie, mag een mens sulke grappe maak nie, maar sy, jy is soos blondine. Ja. Ek hoor sy, want onthou nou, sy is 3 jaar by School of Fire,
Hier is nie lamplichte, pad, wat noem mens dit? Straatlichte nie. En jy moet nou weet, jy was voor dit maar op karos geblei. Ek bedoel wat dit ook hier is nie. En voor dit, so jy het eindelijk maar vir 12 jaar nog hier die stad gesien nie. En voor dit het jy nog net die plaas gesien. Sy het gedink dat rechtig, toe sy hier aankom, dat Nesquik kom van een strawberry koei af. En een chocolate koei is hierdie bruin koeie. Dan is dit chocolate milkshake. Sy het dit gedink. Maar vergeet het, sy het rechtig, haar ma moet julle sien, het gewerk in die beefblikfabriek, waar beeste ingesit word. Haar ma was die persoon wat die beest intrap in die blik. Beef. Julle sal dit sien nog, ek sal een dag vir julle wys. Maar ek hoor sy stap, nou die dag kom sy in Appington vir die eerste keer na 12,5 jaar. En toe sy so instap in die aan, toe klop sy in die lamppaal. Ek kom, dis hoe ek haar ontmoet het. Ek kom stop daar voorbij, ek sê, wat gaan aan? Wat is jou naam? Sy sê, Alzaan. Ek sê, wat gaan aan? Sy sê, ek kan sien die lig is aan by die huis, maar die mense maak jy oopie. Enige komming? Dis nie waar nie. Ek het tenminste 3 keer geklop. daar kom het nou. Ons maak jy grap oor blonde sê, net die wat laat kop gedaai het. Enige woord? Okay. Ek wil net, baie dankie sê eindelijk vir oom, dat oom so baie moeite doen om rarig die werk van die Here te doen. En ek dink, as oom nie gehoorsaam was nie, dink ek baie van die studente wat hier so sit, sou baie verlore gewees het. So. Jy het, het ek gesê, jy moet so mooi van my praat. Nee, ja. Luister hier so. En dan dink ek nou terug in laaste 3 maanden, want jy gaan binnenkort nou uit Amerika toe as 'n sendeling, en ek moet druk toepas. Mense, ek het wat ek hier 'n bad job. Ek is so lief vir hierdie klom. Maar dan moet ek hulle druk. En dan sien ek, ay, kan ek hierdie keer oorsien? En sê ek, dink ek net by myself, nee, oor 6 maande is sy sonder my, dan gaat sy vou. Ek moet nou druk toepas. En as ek die trane in hulle oogie sien, ek kry ek, dan moet ek met ek hier een kant toe kyk. Gister weer, trap ek haar oukie uit, en ek loop om die hoek. Dus dan lach ek saam met die ander, nie spot met hom nie. Sê ek, verleek is glad die kwaad, maar ek moet hierdie job vervul. So, ontmoet vir Rooie Strauss. Die namaak sal van kwaad wees. Ok, prijs die Heere, prijs sy naam. Halleluja, kom hier so. Sta net so. Hierdie ou is ons klankman. Ja, op een manier. En jy het nou net met hom in die begin gepraat. Ja. Wil jy iets verder sê? Heere is baie lief vir julle. Amen, amen. Wat okay. Wil jy vir ons sê? Ek soek die klankman sy nommer. Ja, ek like dit. Ek laat like dit, klankman kom gauw, kom hier klankman. Gee allemaal gauw uit, cheer hier so. Hierdie was nou een goeie pick-up line. Want jy soek die klankman sy nommer. Klankman, wil jy jou nommer vir haar gee? Ja, maar sy het hom. Okay. Moet die foon terug. O, dis waar die fout kom, jy het nie een foon nie, nee. Prys die naam van die Here. Weet julle hoe het Andres en Maritza ontmoet? Sy sê vir hom, of hy sê vir haar, sy soek een glas water, hy daar in Kimberley in een winkel ingeloop en sy is daar. En sy geef hom een glas water en hy haal sy foon uit. En hy begin een slat sy foon. Sy sê, wat gaan aan? Hy sê nie, hy is een fout met my foon, hy het jou nommer op. Dit is nogal een goeie pick-up line. Nou, terwyl jy so praat, net vir die ouwens daar buiten, wat is goeie Christen pick-up lines? Wie wil vir ons een gee? Wacht, hier is een. Wie jy nie saam met my kom stilte tyd doen, he? Ek moet vir hierdie een lach, want dit is een goeie christelike een, maar hy kan verkeerd vertolk word. Maar nee, dit is een oulike een, en as hy nie wil saamkom bybel lees, skoort. Ja, dit is, ken jy een lekker pick-up line, christen pick-up line? Ek sou sê, net raag oordra. Ja, ek sou enige tyd een drukkie geest lang, die heilige geest net tussen ons is. Daar net, ja. Spasie. Dit is een goeie een. Jakko, hoor jy hierdie een? Genoeg spasie. Okay, ja, net genoeg spasie. Het jy vir ons een pick-up line? Onthou, allemaal daar buiten, allemaal wat in verhoudings is, pens teen pens maak mens, asseblief, onthou dit. Hierdie,
Ik wonder of hierdie deel te laatbaar is by kruiskyk, maar ik ga dit inlos. Laat weet julle by die huis of dit te laatbaar is. En kom ek sê sommer reg, jong mense daar buite, hou jou gulp toe. Dan gaan jou verhouding reg werk. Meisies, hou jou panty op. Ouens, hou jou onderbroek aan. Hou op, oreer voor die huwelik, dan gaan jy regkom. Maar dat ek ook 'n boodskap. As jy al oor die touw getrap het, Jesus se bloed het jou skoon gewas. Moet nou nie dit meer saamdra en dink jy was so sleg en so sleg nie. Vergeet dit. Vergeet dit. Jesus het jou vergewe as jy dit bely het en jy is skoon in Jesus naam. Wil jy graag School of Fire toe kom? School of Fire lysendeling op, wil jy gap year kom doen na matriek? Of daar's nou mense as hulle op pension kom doen hulle gap year. Maar dan moet jy net jong van gees wees, regtig. Ons kan nou nie iemand wat die hele dag hier loop in jou goud sit te vryf en met 'n kerietjie help nie. Jy moet op en wakker wees vir die Here. Halleluja. Ek wil jou sê in Speer International plaas die mense raak betrokke by School of Fire en het jy al jou hart vir Jesus gegee? As jy dit nog nie gedoen, doen dit voordat dit te laat is. Het jy geweet as jy dit eers wil doen as jy in die kus lê is dit te laat? Dan kan die helse vlamme op jou toesak. So kry jou saak met God reg terwyl dit moeite werd is. Dan the miracle place, bid vir siekes en vat ook mense wat verslaaf is in. My nommer is op die skerm, stuur uit vir my e-pos adres en ons SMS hom vir my of WhatsApp hom vir my en ons stuur vir jou inligting uit. Halleluja! Hoor net gou, laaste, hierdie klomp, hoe opgewonde is hulle. Amen. Hierdie klomp by School of Fire is te oulik, by The Miracle Place is te oulik, by Speer International is te oulik. Wil jy nie kom kuier vir ons nie? Asseblief, raak deel, bel my, asseblief. SMS my, WhatsApp my, kom gesels met ons. Mense en bid vir ons, ons het julle gebede nodig. Asseblief, ek pleit dit by julle, dat julle sal betrokke raak, ons is met 'n groot saak hier besig. Maar hierdie is 'n klomp lieflike mense. Ja, my is! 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 Ek lach so, maar is die eerste keer wat hy dit skree en hulle sikkel stil ouwens. Ek het dit nou uit my binnenste uit geniet. Die Here Jesus, jou baie lief, Jesus like jou.